Ons het laas week hierdie reeks begin en ek kan eerlik sê, hierdie reeks beteken dalk vir my meer as vir baie gemeentelede. En die rede is, ek verstaan iets of ek hou van iets van leierskap. Wat sê die top drie? Ons het sien die top drie was Jakobus, Petrus en Johannes. Ons het sien meer as een keer het Jesus hierdie drie persone saam met hom gevat by 'n wonderwerk of 'n gebeurtenis of 'n teaching of iets wat gebeur het, het hy met hulle bietjie nader gepraat. Ek wil, Petrus is die man vir wie hy gesê het, Petrus, op jou, op hierdie rots, gaan ek my kerk bou. Petrus is die een wat die openbaring gekry het, jy is die Christus, die seun van die lewende God. Petrus, vir jou gee ek die sleutels van die koninkryk. Alles wat jy oopsluit sal oopgesluit bly, alles wat jy toesluit sal toewees. So, hier is iets in my, van, oh, ek dink nie ons gee genoeg gesag aan hierdie manne se briewe in die Bybel. My en jou denke, dis die Bybel. Paulus het geskryf, Petrus het geskryf, daar's iets van Judas, daar's 'n Openbaringboek, dis alles die Bybel, daar's die evangelies, en dan is daar nog die hele Ou Testament. So ons sê, dis die Bybel. My kop, my denke die laaste paar weke wat ek aan hierdie goed werk is, ja, dis alles die Bybel, maar hierdie ouens, hulle het so met Jesus geloop. Hulle het hom persoonlik geken. Hulle het nie geleef van 'n openbaring, met ander woorde, die Heilige Gees wat iets vir hulle sê, hulle leef met 'n interpretasie, hulle leef met 'n prentjie, 'n beeld, 'n visioenie. Nee, hulle het aan hom gevat. Hulle het saam met hom geloop. Hulle het hom vrae gevra. Hulle het saam met hom gelag, hulle het saam met hom geëet, hulle het saam met hom gebraai. Hulle was daar gewees. En hy gee vir hulle die verantwoordelikheid te sê, begin my kerk. Nou hier, ek vaar op, hemel toe. Begin jylle die kerk, en as jy nou hierdie kerk begin, jy gaan moet so bietjie skryf, briewe skryf, jy gaan die gemeente 'n paar tips moet gee, jy moet hierdie kerk nou bou. Nou, my prentjie, my oë, is net iets van, as 'n groot predikant van die wêreld, vir my of jou kom en sê, hoorie, kom ek coach jou, bietjie kerk, ek sal sit en luister. As so'n Billy Graham my of jou kan leer, nee, dis soos, wow, Billy Graham, Joel Osteen met sy groot kerk, Greg Rochelle met die grootste kerk in Amerika, of hier by ons, Oom Angus. Oom Angus kom sit en sê, hoorie, hier's goed uit my hart uit, oor Jesus, oor kerk, oor die evangelie. Hoeveel van ons sal daai woorde groter gesag gee, as maar net enige aanhouse woorde? Nee? Verseker, die top ouense woorde het meer gesag. So, ek voel, wanneer ek Petrus lees, lees ek het met die bril van, Petrus het saam met Jesus geleef, hy was die eerste groot predikant, hy was die eerste ou wat die kerk begin het, hy was die eerste ou wat met konflik geskit het, leierskap gesit het, hy was die eerste ou wat mense by mekaar in 'n gebou moes kry, en goed moes gereed het, hy is die eerste ou wat welsyn moes gedoen het, hy was die eerste ou wat gesien het, hoe gemeentelede onder mekaar stryd het, hy was die eerste ou wat nadat Jesus opgevaar het, die werk van Jesus verder gevat het. So, wanneer ek sy goed lees, lees ek het bietjie anders, ek lees het anders. As ek Johannes so goed lees, hy was die liefling disipel, ek lees het bietjie anders. So, ons is nou, ons het laas week het begin, en ek wil net weer beklemtoon, ek dink ons moet meer maak van die woorde van die top drie, ons moet meer maak van hoe hulle kerk sien, ons moet meer maak van hoe hulle sien, ek Jesus volg, hoe moet 'n Christen lyk? So, vandag wil ek met jou praat uit 2 Petrus, hy het nou net vir interessantheid sy belangrik, maar 2 Petrus is eintlik geskryf volgens die slim mense voor 1 Petrus. So die brief 2 Petrus is eintlik bietjie ouer as die brief 1 Petrus. So, 2 Petrus was die eerste ding, as jy het so wil sê, waar Petrus hand op skrif gesit het. En as jy 2 Petrus 1 gaan lees, gaan jy iets baie interessants ontdek. Petrus sê amper dieselfde woorde as wat Jesus gesê het. Jy sê, wat bedoel ek? Jesus, toe hulle vir Jesus vra, hoe groei mens geestelik? Wat is die belangrikste gebod? Hoe leef mens reg? Onthou die woorde, dis Lewenssentrum se visiewoorde. Hoor Israel, ons Here is die enigste Here, en jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart, jou verstand, jou siel, en al jou krag, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ons het dit verander in iets van 7 ritmes, daar's 7 values, ritmes, waardes, waar volgens elke Christen moet leef, wat Jesus volg. Ek lees 2 Petrus, en terwyl ek het lees, kom ek achter. Hoor jy wat, Petrus sê presies,
presies dit wat Jesus gesê het. Petrus het met 7 ritmes geleef. En Petrus het mense geleer, as jy wil geestelik groei en staande bly, as jy dit wil maak in jou loop saam met Jesus, hier is vir jou 7 goed om te doen. Nou, ek gaan dit gauw vir jou lees, en dan gaan ons het maar net weer noem, net weer verfris, en ons allemaal se denken, maar kyk net, Petrus sê ook iets van, daar is 7 goed wat jy moet doen, as jy wil geestelik groei, en wil aanhou Jesus volg. Kom ons kyk, 2 Petrus 1, vanaf vers 5 af, hy sê, moenie 'n enkele oomblik achter oor sit nie, sorg dat jylle geloof in Christus elke dag sterker word, gaan so te werk, so, hoe word jou geloof in Jesus elke dag sterker? Hoe groei jy? Wat is 'n goeie discipelskapskursus? Hier gaan Petrus nou vir ons sê. Eerstene, span julle in om altyd net die regte ding te doen. Span julle in om altyd die wil van God te doen, die regte ding te doen. Tweedene, saam met hierdie ywer moet julle kennis kry, kopkennis. Sorg dat julle die Here goed ken. Derdens, saam met kennis gaan selfbeheersing. Moet nie toelaat dat die sondige begeertes julle ooit onderkry nie. Dis die derde een. Die vierde een sê hy, saam met selfbeheersing gaan standvastigheid. Hou aan glo, staan sterk. Saam met standvastigheid gaan 'n lewe wat God verheerlik. Maak God se naam groot in alles wat julle doen. Saam met 'n lewe wat God verheerlik, gaan absolute loyaliteit teenoor ander gelowiges. Saam met die liefde vir ander gelowiges, gaan liefde vir alle ander mense. Nou hoor gou, gee regtig om vir almal met wie jy elke dag te doen kry. As jy al hierdie dinge doen, 7 goed wat hy opgenoem het, as jy hierdie 7 goed doen, sal jy al hoe meer leef soos die Here dit van ons verwag. Sal jy nooit verveeld rond sit nie, dan sal daar nooit 'n dag verby gaan, dat jylle nie voluit vir ons Here Jesus Christus leef nie. Jylle kennis van hom sal sommer baie vrug dra in jylle lewe. Gelowiges wat hierdie dinge nie hulle eie maak nie, en wat nie voluit vir die Here leef nie, is soos 'n mens met 'n oogprobleem. Hulle kan nie goed sien nie. Nog erger, hulle is heeltemal blind. Hulle het klaar vergeet hoe Christus hulle van hulle sonde skoon gewas het, toe hulle tot bekering gekom het. Petrus sê, as jy nie hierdie 7 goed raak sien nie, as jy nie sien hoe groei een mens nie, in my taal, as jy nie die 7 ritmes raak sien, die 7 waardes van jou hart, jou verstand, jou siel, jou krag, jou naaste, soos jou sê, as jy dit nie raak sien, sê as jy blind. Hoe groei jy geestelik? Hy sê in teendeel, jy het vergeet, jy het 'n hoogprobleem, jy het vergeet wat het Jesus als vir jou gedoen, jy is nie 'n goeie volgeling nie. So ek dink, as ek na Petrus' raad luister, is die eerste brief wat hy skryf, Jesus het opgevaar, daar is nou klomp gelowiges, oral is al christene, oral het kerke ontstaan as gevolg van die vervolging, right, hier trek kerk weg. Die eerste ding wat Petrus skryf vir die nuwe kerk is, right, ouwens, ons wil hierdie doen tot ons dood gaan. For the long run, ons wil volgelinge van Jesus wees. Hier 7 goed wat jy moet doen, as jy 'n volgeling van Jesus wil bly, tot aan die einde. Mag het vir jou sin? Ek wil dis Petrus, die discipelskap kursus. Ek lees boeken, ek lees baie, ek love lees, en die mense is goed, en opinies, en skrywers reg oor die wereld. Wat van? Ons gaan na die oud toe, wat kerk begin het, saam met Jesus. En ons vraag hom, gee my jou discipelskap kursus. En dis die ou wat so goed discipelskap gedoen het, dat van die 11 volgelinge het die kerk 3000 tot bekeer gekry op Pinksterdag, van Pinksterdag af het die kerk die hele wereld ingegaan, vanaf Pinksterdag 2000 jaar later, ek en jy, miljoene wereldwijd. Oor Petrus se discipelskap kursus. Nou wat is sy discipelskap kursus? Die eerste ding, hy sê soek altyd met jou hele hart die wil van God. Wat het Jesus sê? Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart. Soek die wil van God met jou hele hart. Hy sê, as jy dit en sê, jy nooit boring rond sit en wonder, wat is my doel nie? Jy soek die wil van die Here met jou hele hart. Tweedens sê hy, kry kennis van hom. Kopkennis. Baie Christene sê, as jy die Here wil volg, moet jy jou verstand afskakel. Jesus het dit nooit gesê nie. Jesus sê, jy moet my lief hê met jou hele
verstand. Hoe gebruik jy jou verstand? Kom ek gee jou 'n goeie voorbeeld. Wanneer jy Bybel lees. Ek bedoel, jy moet konsentreer. Jy kan cross-reference kry, jy kan ander vertalings kry, jy kan die woorde begin search op 'n Bybel app, YouVersion. Ja, jy lees. Hy sê die woorde, sorg dat jylle die Here goed ken. Ken, kopkennis, kry kennis. Verstaan hom, verstaan hoe hy werk, verstaan hoe hy vergewe, verstaan wat sy wil is, verstaan wat sy doel is, bestudeer hom. Hoe leer jy God ken? Ja, Bybel lees, maar jy leer ook God ken deur gebed, deur kommunikasie. Kan ek sê, gebed is ook luister, né? Wanneer jy stil word, dan sê Here, ek wil regtig hoor wat u vir my sê. Verhouding bou is praat en luister. Hoe kry jy kennis? Jy luister, jy leer. Hoor Israel. Ons Here is die enigste Here. Jy moet hoor, jy moet luister. Hy sê, eerste ding, soek die wil van die Here met jou hele hart. Tweedens, kry kennis van hom. Dan sê hy, saam met kennis gaan selfbeheersing. Moenie toelaat dat die sondige begeertes julle ooit onderkry nie. Die derde ding, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele siel, jou karakter. Selfbeheersing. Ons taal heiligheid. Hy sê, kry selfbeheersing. En hier is vir my ietsie oor sonde wat ek dink ons baie keer mis. Die meeste kere as Petrus en Johannes en Jakobus praat oor sonde, die eerste drie leiers van die kerk, weet jy wat sê hulle? Just stop it. Ja, hulle sê hou net op. Hulle sê nie, wacht tot jy hoendervleis kry en die krag van die Here oor jou kom en nou gee jy selfpeersing. Hulle sê nee, kry selfpeersing. Stop it. Moe nie dat sondige begeertes julle onderkry nie. Kry selfpeersing. Hoe hou jy jou siel, jou karakter skoon? Selfpeersing. Timoteus sê, jy het nie 'n gees van vreesagtigheid ontvang nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Die vrug van die gees is selfbeheersing. So hy sê, in die derde plek, hoe leef jy heilig? Selfbeheersing. En dan, die vierde een sê hy, saam met die selfbeheersing, moet jy iets hê van standvastigheid. Weet jy wat standvastigheid? Volhoubaarheid. Hier is vir my slim woorde van Petrus, bestuur jou lewe so dat jy kan aanhou, heilig leef. Kry Engelse woord sustainability. Afrikaans volhoubaarheid. Is daar volhoubaarheid in jou lewe? Maar wat dit beteken is, as jy net 2 ure, 3 ure aan slaap, en jy is moeg om Bybelstudie te doen, en jy is moeg van kinders, en jy is moeg van werk, en jy is moeg, wat is daar? Daar is nie volhoubaarheid nie, nee. Jy kan nie aanhou om 2, 3 ure aan te slaap, iewers gaan jy uitbom van oormoegheid. Geestelik is dieselfde. As jy nie jou lewe bestuur, verander dalk vriendekringe. As jy vriende het, wat jou elke keer in versoeking lei, elke keer laat wat ook al aanvang, kry bestuur in jou lewe. Wat het Jesus gesê? Jy moet die Here jou God lief hê met al jou krag. Wat's krag? Is jou bestuur. Beplan jou goed, beplan jou budget. As jy nie daarby uitkom, om finansieel te kan bydra vir die koninkryk van die Here nie, hoor mooi, jy het nie 'n finansiële probleem nie, jy het 'n bestuursprobleem, jy het 'n budget probleem, jy spend geld wat jy nog nie ingekry het nie, jy gee geld vir goed wat nie belangrik is nie, en hy sê, kry volhoubaarheid, ek het baie in my kop die laaste tyd, wat is die volhoubaarheid van Afrikaanse kerk in Suid-Afrika? Hoe gaan ons volhoubaar wees? Hoe gaan ons die evangelie in Afrikaans aanhou kan verkondig? Hoe gaan ons Afrikaanse kerk, hoe gaan ons Afrikaans sing? Alles gaan oor, hoe gaan ons volhoubaar wees? Petrus sê, dis die vierde ritme, om die Here, jou God lief te hê met al jou krag, is 'n goeie bestuurder van volhoubaarheid, sodat jy kan aanhou in geloof leef en voluit leef. Dan, sy vyfde ene is Jesus se sewende een, as ek het so kan uitdruk, waar Jesus sê, jy moet jou naaste lief hê soos jou self, goeie selfliefde is om God met jou hele lewe te dien, 'n geïntegreerde lewe, met ander woorde, ek het nie 'n sondag christelike lewe, en 'n maandag sekulêre lewe, en 'n weekslewe, en sondag weer christelike, nee, as jy 'n volgeling van Jesus is, dan volg jy hom met jou hele lewe, jy volg hom met maandag, jy volg hom met elke dag van die week. Petrus skryf het so, hy sê, saam met hierdie standvastigheid, maak God se naam groot in alles wat julle doen. Dis iets van, is jou lewe 'n lied wat God groot maak? Is jou lewe maandag, dinsdag, woensdag verteenwoordigend van God se koninkryk by die werk, by jou gesin, by jou geliefdes? Petrus sê, dis een van die ritmes. Jesus sê, dis die platform van selfliefde.
om vanaf gesonde selfliefde met jou hele lewe God te dien. Weet wat beteken hele lewe? Elke dimensie van jou menswees. Jou stokperkies, jou begeertes, jou seksualiteit, jou politiek, jou geld, jou vakantie, jou hele lewe. Al jou dimensies, jou lichaam, hoe gezond is jy, hoe rus jy, om God te verheerlik met jou hele menswees, sê hy. Nou, dis Petrus 15, dis by Jesus in ons ritmes, die 17. Raai, dan Petrus 16 is, saam met die lewe wat God verheerlik, gaan absolute loyaliteit teenoor ander gelowiges in ons naaste liefde medegelowiges. En wat hier, denk ek, belangrik is, is hoe accountable leef jy? Hoe leef jy in een kleiner community van kerk, waar ons mekaar bid en ondersteun, en vir mekaar intree, en vir mekaar vraag. Hy sê, jy gaan dit nie maak sonder die loyaliteit aan mekaar nie, onder gelowiges. En dan Petrus se laaste ene is, en saam met die loyaliteit en liefde onder mekaar, liefde vir die hele wêreld. En weer by Jesus, ons sewe ritmes, sê ons naaste liefde ongelowig is, om die evangelie uit te vat, na almal toe. Nou net, kom ons sluit hiermee af. Petrus, sy discipleskap kursus, like, en ek het dit nou eers ontdek, heel per toeval, soos ons discipleskap kursus, of soos Jesus sy discipleskap kursus. En hier is my vraag, hoe lyk jou discipleskap kursus? Hoe is jy besig om Jesus te volg? Het jy 4 belangrike goed, het jy 5 belangrike goed, het jy stappe van geestelike groei, hart, verstand, heiligheid, naaste liefde, financiële bestuur, hoe lyk jou Christenskap is, of is jy een van die mense, ek glo net, Andries, ek glo in Jesus, ek hoop ek gaan enig hemel toe, hy het vir my gesterf, ek glo net, wat glo jy, nee, ek glo in Jesus, hoe leef jy dit elke dag? Nee wat, ek glo net, ek hoop maar net, ek hoop ek word beter. Petrus het sê, hier is sewe goed. Jesus het gesê, jylle hart, siel, verstand en kracht, jou naaste soos jouself. Almal het 'n manier gehad hoe om het te leef. En ek wil jou uitnooi, gaan lees 2 Petrus weer, as die eerste skrywer van 'n nuwe gemeente, wat sê, dis hoe ons kerk gaan bou. Ons gaan het bou, deur sewe goed te doen, oor en oor en oor. En dan kyk jy, is jy besig om hy sewe goed te doen? Het jy sewe ritmes in jou lewe? En hoe leef jy hierdie ritmes uit? Kom ons luister na hierdie volgende lied. Gered deur genade, bevry deur die woord, die lewe van Christus, oorweldig my nood, verlos van my vrese, kan ek jy nou sien, versmelt met die wese, verberg binne u. U liefde oorweldig my gees, vry om net u sin te wees, O lewe word niet binne u, vir ewig en ewig en ewig. Ek is vry, deur die bloed van die lam, maak my vry, nie meer o mens verlam. Ek is vry, deur die bloed van die lam, maak my vry. U oorweldig my gees, vry om net u sin te wees, O lewe word niet binne u, vir ewig en ewig en ewig. U liefde oorweldig my gees, vry om net u sin te wees, O lewe word niet binne u, vir ewig en ewig en ewig. Ek wil saam met mense bid wat sê, Andries, ek wil geestelik groei. Ek wil al my hele lewe geestelik groei. Ek gaan kerk toe om te groei. Ek wil groei, maar nog niemand het vir my 'n disipelskap groei kursus gegee nie. Ek wil jou voorstel aan die stichter van kerk, Petrus. Hier sê jou goed.
Kom ons bid saam en ons vra die Here, help ons om hierdie sewe goed te leef. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons wil groei. Groei in ons verhouding, groei in ons geloof, groei in ons kennis, groei in ons heiligheid, groei in naaste liefde. Ons wil groei. En alles voel so vaag en deur mekaar, maar hier kom Petrus en hy gee vir ons sewe stappe. Jesus, sewe ritmes. Dankie daarvoor, Here. Here, ons wil groei en ons gaan begin groei en ons gaan hiermee werk. Dankie daarvoor. Help ons daarmee. Is my gebed vandag in Jesus naam. Amen.